Goeiemôre Radio Fynbos luisteraars. Ons woord is vanoggend uit 2 Konings 4 vers 4. Gaan dan in en sluit die deur agter jou en jou seuns toe en giet in al daardie kanne en sit weg wat vol is. Hierdie weduwee het nodig gehad om alleen te wees met haar twee seuns en met God. Hulle moes nie toegedeel het in daardie tyd met wat hulle skuldeisers wil hê nie, of met die wet van die natuur, of met die kerk, of eers met Elisa, die profeet nie. God wou hê hulle moes eenkant alleen wees, geïsoleer wees, in hulle binnekamer wees, agter 'n geslote deur, weg van menslike redenasies en omstandighede, net hulle en God alleen. Dit is hoe God met ons te werk wil gaan. Asof hy in daardie tye in ons binnekamer 'n misterieuse muur van beskerming om ons bou, 'n muur van vuur waar hy ons insluit van alle kante, waar hy alle menslike hulpbronne van ons wil wegvat in daardie oomblikke. Dinge wat ons gewoond is aan, hoe dinge gebeur, maar wat hy wil hê ons moet ons afsluit, sodat hy vir ons iets nuuts kan wys, wat ons nog nooit van tevore gesien het, of mee te doen gehad het met sy krag of sy liefde nie. Iets wat ons nie eers sal kan verduidelik nie, wat ons nie eers sal kan verstaan nie, maar wat iets nuuts in ons lewe sal raak. Soms leef ons in gebed, asof ons op 'n tredmil is. Altyd dieselfde spoed, altyd dieselfde helling, altyd dieselfde tyd. Maar soms wil die Here ons net in plekke vat, daar waar ons net op hom kan vertrou vir uitkoms. Wanneer ons daardie deur agter ons toemaak, word ons uitgesluit, maar ingesluit in God se voorsiening. En daardie weduwee het begin om die kanne wat haar seuns gaan leen het, te begin volmaak. En daar het die profeet vir haar gesê, dat God sê, kry genoeg kanne. En sy daar gesien, met 'n flessie olie, het sy kanne begin volmaak. En toe die laaste kan vol is, en sy eintlik gesê het, is daar nog een, en haar seun sê nee, toe die olie begin opraak. En sy kon daardie kanne olie gaan verkoop het, en sy kon haar skuld betaal het, sodat hulle nie haar seuns vir die skuld gevat het nie. Dit is wat die Here vir jou wil sê. Gaan in jou binnekamer, maak toe jou deur, praat met jou Vader daar wat in die verborgene is, want hy sal jou in die openbaar vergelde. Praat alles uit met hom en vat daar vir jou vanoggend die bloed van Jesus. Jesus het gesê, so dikwels soos julle dit nodig het. En ek wil vir jou sê, soos hierdie kanne se olie nie opgeraak het nie, so sal Jesus se bloed, se krag vir jou ook nie opraak nie. Hou aan om te vergewe. Hou aan om vergifnis te vra. En dat jy ook kom by daardie plek om te weet, Jesus se genesing sal nie vir jou ophou nie. Dat deur die wonde van Jesus daar vir jou genesing sal kom. Wees ingesluit vanoggend in God se genade en sluit jou af van wat jou denke is en die wêreld se opinie is. God doen die bonatuurlike. Hy doen die wonderwerke wat geen mens ooit nog gesien het nie. Amen.